Hallo julle, vandag gaan ons bietjie gesels oor kinderregte en verantwoordelikhede. Regte is iets wat die wet mense toelaat om te doen. In ons handvest van menseregte is 'n spesiale plekkie vir kinders. Hierdie is kinderregte. Elke kind het die reg op 'n naam en nasionaliteit van geboorte. Nationaliteit is die land waar jy gebore is. Die reg op gesinsorg of ouersorg of tot geskikte alternatiewe sorg. Basiese voeding, skuiling, gesondheidsdienste en maatskaplike dienste. Voeding is 'n ander woord vir kos. Om beskerm te word teen wanvoeding, verwaarlosing, mishandeling of vernedering. Mishandeling is slegte behandeling, wreedheid of skade. Vernedering is om iemand sleg te laat voel oor hulle self. Om beskerm te word teen uitbuitende arbeidspraktyke. Dit beteken dat kinders nie geforseer mag word om groot mense se werk te doen nie. Dit sluit nie die huistaakies in waarvoor jy verantwoordelik is nie. Kinders het die reg op 'n opvoeding ook. Maar met al hierdie regte kom daar ook verantwoordelikheid. Verantwoordelikheid is iets wat jy moet doen. Ek het die reg om skool toe te gaan, maar dit is my verantwoordelikheid om my huiswerk te doen, my boeke op te pas en te luister in die klas. Ek het die reg op kos en 'n veilige plek om te bly. Maar ek het ook die verantwoordelikheid om my ruimte netjies te hou, my mense te respekteer en nie kos te mors nie. Kan jy dink aan nog verantwoordelikhede wat kinders het?